Ons gesels vanoggend met Adriaan Snyman, redakteur van wildboere.com. En ons vind vandag uit of die wildbedryf 'n borrelmark is of nie. Baie welkom, Adriaan. Goeiemôre, Elsa. Ek gaan sommer met die deur in die huis val. Kyk, die wildbedryf in Suid-Afrika is baie uniek en dit plaas ons sekerlik tog in 'n kompeterende posisie in vergelyking met ander lande en sovoorts. Wat sou jy sê? Dit is reg, Elsa. As jy kyk na in 'n internasionale sin, is ons regtig kompeterend as gevolg van 'n paar aspekte in die wildbedryf, die vleis onder andere, en dan ook die dienste en produkte wat ons bied, in die jagbedryf en ekotourisme ensovoorts. So dit is definitief 'n bedryf wat mens glad nie kan kopie of reproduseer enige ander plek in die wêreld nie. Nou wil ek gou by jou hoor, hoekom is daar dan soveel mense wat sê dat hierdie borrel binnekort gaan bars? Daai vraag is nogal prominent en ons kry daai vraag nogal op 'n weeklikse basis in ons kantoor. En dit is altyd vir my interessant wanneer mense die borrel vergelyk met ander markte, byvoorbeeld die eiendomsmark of op die aandelebeurs. En mens kan hierdie bedryf eintlik glad nie vergelyk met hierdie twee verskillende markte nie. Grotendeels omdat hierdie 'n kontant bedryf is. Baie van die diere en die plase en die bates binne in die bedryf is 'n kontant is met kontant gekoop en is daar regtig nie groot skuld betrokke nie. Geen bank gaan vir jou 'n lening gee om bokke te koop nie. Wat kan gebeur is van die boere, maar 'n baie minderheid het 'n verband teen die plaas en dan koop hulle daarmee diere, maar dit is 'n ongesonde model en dis regtig in die minderheid. So ek kan glad nie sien hoe in die nabye toekoms so 'n borrel kan ontstaan in die eerste plek of dat hy kan bars nie. Nou goed, Adriaan, hoe lyk die wildbedryf se groei van die afgelope 15 jaar? Yes. Ons het statistieke wys vir ons van die 1992 se kant af was daar so 3500 wildsplase reg oor Suid-Afrika. Natuurlik was daar seker 'n bietjie meer omdat baie boere gemengde boerdery het waar hy wild saam met sy ander boerdery in het. Maar ons staan vandag op meer as 12000 geregistreerde wildsplase. Waarvan daar 'n groot deel met skaars wildspesies boer. En ons en die wildbedryf is hulle reken so tussen 15 en 20 miljard rand werd. En dit is groter, baie min mense besef, maar dit is groter as die suikerbedryf in Suid-Afrika en die melkbedryf. So ons kom nogal 'n lang entjie, is 'n mooi entjie wat ons kom. Ja. Waarom is dit dan belangrik dat ons nie die hele bedryf aan die rekords moet meet waarvan ons gereeld hoor nie? Net omdat daar soveel faktore betrokke is. Wanneer mens besluite neem om te belê of die bestuur van jou onderneming of jou plaas, is daar 'n paar pilare waarop hierdie bedryf rus. En die rekordpryse wat ons sien, dit klink baie mooi en dit is natuurlik gesond vir die bedryf om groei te wys in hierdie pryse. Maar dit is by verre nie die enigste maatstaf wat mens kan gebruik om te besluit wat se rigting jy inneem met jou belegging of die manier hoe jy boer nie. As mens kyk na die jagbedryf byvoorbeeld, daar is sekere pryse wat vas is, daar's 'n sekere mark, die vleisbedryf ook en die vleisbedryf wat nou besig is om te groei. Moet mens liewer jou besluite wat jy neem baseer op 'n wyeer aspek van die bedryf eerder as net sekere rekordpryse wat gehaal word. Baie dankie. So gesels Adriaan Snyman, redakteur van wildboere.com. En om hierdie interessante artikel te gaan lees, maak seker jy lees die November wildsplaas bylaag tot veeplaas om uit te vind hoe die wildbedryf se statistieke werklik lyk en waarheen die bedryf op pad is. Om jou af te sluit, kyk ons na die jongste beskikbare pryse van gewasse verhandeling in Desember.